So, dit is Lily. Neil, jy kan so lank vir haar uithaal. Dit is Lily, ek het vandag vir haar saamgebring. So, of hou haar eers daar so. Sy, soos julle weet, is mamma en papa mos nou nie by die huis nie. So, ons is nou nie van daai wat vriende huis te bring nie, ons is nou van daai wat diere eerder huis te bring. So, mamma gaan nou baie verras wees, as sy vir Lily ontmoet. En, Neil, Lily is 'n jaar oud, so sy's ernstig. Neil, jy kan vir haar uithaal so lank. Ek het haar nou in die week, jy kan maar vir haar uithaal. Maar sit haar hierbo. Sit haar hierbo dat almal kan sien. Wat? Is sy nie op? Het jy uitgehaal? Ja, nee, maar het jy nog nie uitgehaal het? Het jy al by die huis gelos? Jy het al ingesit daar binne? Okay, dis okay, ons sal ook kry. So as julle haar sien, moenie worry nie, sy's baie ernstig. Sy's baie ernstig. Julle sal, dis is sy like. Okay, nou, kom ons sal dadelik hoor as iemand haar sien. So, in 2 Timoteus wil ek vandag vir julle lees, want God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie. So, hy het ons 'n gees gegee van krag, liefde en selfbeheersing. En die Engelse een het hom vir my baie mooi gesê, For God did not give us a spirit of timidity or of cowardice or fear, but He has given us a spirit of power and of love and of sound judgment, a personal discipline, abilities that result in a calm, well-balanced mind and self-control. Nou, as mens nou dink, kan iemand dink aan 'n keer toe hulle baie bang was? Wil iemand dalk vir ons vinnig net sê van 'n keer wat hulle baie bang was, wat of die Here het vir jou gesê om iets te doen en jy was bang en jy wou nie dit doen nie en dalk het jy dit gedoen, maar dalk het jy dit nie gedoen nie. So ek het ook so 'n situasie gehad wat ek baie bang was en ek was alleen by die huis en dit was 3:00 in die oggend. So daai dag het Neil nog gewerk. Neil was daai tyd van die oggend nog by die werk en ek slaap. Ek hoor 'n bom wat ontplof. So as Rusland hier so was, dan het ek gedink hulle het ons ingeval nou. So dis hoe erg dit was. En wat het ek gedoen? Ek bel dadelik my ma. So wat kan mamma nou doen? Sy sit in Appington. So sy kan nie dadelik hier aankom en vir my kom help nie. Al wat sy kon doen, is sy kon vir my bid. So sy het vir my gebid, sy my pa het saam met my gebid, en na dit het ek dadelik rustig gevoel. So, as ek nou terugkyk, sal ek sê, dit was goed om bang te wees. Want as ek nie bang was nie, dan kon ek nie bewustelike besluit geneem het, om nie bang te wees nie. En dan sou my vrees nie weggegaan het nie, my geloof sou nie gegroei het nie. So dis hoekom ek sê, dit is goed om bang te wees soms, maar dit is om bewustelik te besluit, dat ons sit ons geloof in God. So, as ons kyk na hierdie vers, waar hy sê, God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie. So, dit beteken nie, jy gaan nie bang wees soms nie. Dit beteken maar net, jy hoef nie bang te wees, om dit te doen, dat jy dit nie gaan doen nie. Jy hoef te besluit, dat jy gaan dit doen, en so jou geloof laat groei. Nou, as ek nie besluit het, om vandag hier te staan nie, dan sou my geloof nooit gegroei het nie. Dan sou ek nooit daai eerste stap geneem het, om te begin nie. En so moet elkeen van ons, ook daai eerste stap neem, en besluit, ek gaan doen wat die Here vir my sê om te doen. Ek gaan nie bang wees
sodat ek nie vir iemand vertel van Jesus nie. Ek gaan eerder dit doen wat hy vir ons sê om te doen. En vrees is dikwels soos kunsmis. Gooi mos kunsmis in die grond sodat die kleintjie beter gery. En vrees dui aan dat jy op die drempel is van jou gemaksone. Dat jy voel jy kan nie meer nie. Jy voel ek is klaar. Maar dit is waar God begin werk. Waar God sê, nou is dit waar ek intree. Waar dit nie meer jy is nie. Ek is nou hier vir jou. En God staan agter jou en hy loop saam met jou. Jou geloof ontwikkel wanneer jy vry is, direk in die oë kyk. Wanneer jy kies om jou vertroue in God en in die Heilige Gees te plaas. Wanneer ons ophou steun op ons eie insig. Wanneer jy ophou dink dat hier is nou iemand in my huis. En hier is iemand wat nou skade wil doen. Dit is wanneer jy vry is in die oë kyk, wanneer jy sê, ek gaan besluit om weer rustig te wees. Ek gaan nie wonder oor wat buite aangaan nie. Ek gaan nie buite toe gaan om te kyk nie. Ek is rustig, ek gaan nou verder slaap. So, Galasiërs 5 vers 22 tot 23 sê, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid en getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. So vry beteken nie dat jy nie bang gaan wees nie, maar eerder dat wanneer jy voel jy wil weghardloop vir die spinnekop wat dalk hier by jou voete mag wees, dat jy sal sê, jy kies om jou vertroue in die Heilige Gees te plaas. Dat jy sal sê, ek het selfbeheersing, want die Heilige Gees gee my selfbeheersing. Sonder die druk van vrees sou jy die volle oorwinning nie behaal nie. Nou kan ek vir iemand, soos die van julle wat nie weet nie, ek het onderwys studeer, en ons onderwysers is nou nogal snaakse goed, want ons hou daarvan, om die kinders wat nie hand opsteek nie, ons hou daarvan om reeds vir hulle te kies om te praat. So, nou wil ek vra, wil iemand vir my vertel van 'n situasie wat jy baie bang was? Lyk my ek moet nou iemand kies. Tannie Sandra? Ek het die eerste oomblik die vrou te dink ek aan dit, want dit is seker die bangste wat ek ooit in my hele lewe was. En ek wil, dit is nou 'n lange rugstorie, maar nou voortknip, ons het gery, en dit was laat in die aand, en ons het langs die pad, en ons iemand gesien wat langs die pad staan, en 'n voertuig het gebreek, en ons het gestop, en die man wat daar langs die pad gestaan het toe eers tot 4 of 5 geworden, want toe ons stop, kom maar nog in die bos uit. En hy besluit ons gaan hulle nou help, en stou hulle met ons kar, en ek weet nie was te bakkie, maar net van hulle voertuig het ons stou hulle op die dorp, maar ons het so eentjie ingery, Michael John was nog op skoolhuis, dink ek, hy sit agter in die kar, ewe skielik stop hulle trek die handrem op van hulle kar, en ons kar gestop, en wat stop, en die ou maak die agterdeur oop, en ek weet in my hart, nou, dis nou die tyd. En hy sê nie, hy wil net sê die deur is op, of wat, en dan kan hy maak die deur toe, en daar hy ons verder, maar ek is so bang, my tande op die ners op mekaar, ek kan nie onthou of ek jou naam was op my skoot te sê, maar ek sit nou vir haar vas, maar ek is so bang dat ek kan nie onthou of het sy was, iemand druk hy persoon se longe omtrent uit, so bang is ek, want in my kop dink ek, hierdie mense gaan ons doodmaak, en hy besluit toe, hy gaan hulle sleep tot net by die garage, hier so wat klomp ligte by jou garage, waar klomp ligte is en goeders, en ons stop daar so, en toe hy stop, toe kom die man, hy sê, ek dog is 'n man wat hier langs meneer sit, of meneer se broer, ek sien nou is meneer se vrou, en hy sê, ja nee, hulle was nou bang vir die ander man, in die meantime, hulle het nie besef is 'n vrou nie, maar weet julle, agterna was ek so skaam, ek was so skaam vir myself,
omdat ek so geweldige vrees het, en ek het geweet ek kan op die Here vertrou, en hy het ons veilig gebring. Wat hulle idee was, weet ek nie, of hulle werklik ons skade wou aandoen, weet ek nie. Maar ek was vir myself baie skaam, omdat ek so bang was, terwyl ek die waarheid ken. Baie dankie, Danny. Ek sal, vir die ander mense se perd sal ek hulle nou nie op die spot sit nie. Nou, wat kan ons doen wanneer ons vrees ervaar? Ons sit ons vertroue in God. Maar hier het ek gesit, vrees versus die vrede versus die vrees van chaos. Vrede is nie die afwesigheid van probleme nie. Dit is eerder, dit is die bewys van God ten spyte van die storm. Dit is om te sê, dit wat rondom my aangaan, maak nie nou meer saak nie. Dit wat die mense wat Tannie Sandereg dink het, wat dalk wil aanval, dit is wanneer jy daarom besluit, ek ervaar vrede. Kan jy vandag kies om op God te vertrou ten spyte van die chaos rondom jou? Geduld versus die vrees van die toekoms. So, ons wat nou nog jonk is, ek wat dalk nie weet wat ek eers volgende jaar moet doen nie. Die vrees van die toekoms, maar ek kan besluit om my vertroue op God te sit en sê, ek hoef nie te worry nie. Ek moet my deel doen, ek moet doen wat ek kan doen, en ek moet sê, God, nou is dit waar U intree, want ek kan nie. Kan jy stil wees en weet dat hy God is, sodat hy op sy tyd kan werk? Ons tyd is mos nie sy tyd nie. En ons wil iets sê, moet nou gebeur. Jy wil hê dit moet nou dadelik gebeur, jy wil hê dit moet... Jy wil hê, dit is soos hulle sê ons gewoonlik 'n drive-through. Dit moet vinnig gebeur. Jy wil nie lank wag hê, want jy wil ook nie binne in die restaurant ingaan nie, want dit vat te lank. Jy wil net deur 'n drive-through gaan dat dit vinnig gaan. Getrouheid versus die vrees vir mislukking. Sonder die vrees om te misluk, is getrouheid net 'n gewoonte wat jy aangeleer het. Hierdie vrug ontwikkel wanneer jy getrou in hom vertrou. Al is jy bang dat jy gaan misluk. Wat het die Here vir my gevra om te doen? So dink by jouself, wat het die Here vir jou gevra om te doen? Wat jy nog nie gedoen het nie, want jy was bang. Jy was bang dat daai persoon gaan vir jou sê, nee, ek wil nie my hart vir Here gee nie. Dit het niks met jou te doen of hy sy nie sy hart vir Here wil gee nie. Dit is sy eie saak, jy het jou deel gedoen. Jy moet doen wat die Here vir jou sê om te doen. Selfbeheersing versus die vrees vir dit wat ek sien in die wêreld aangaan. Ons sien mos baie dinge wat in die wêreld aangaan. Oorlog, mense wat net wreed is. Sonder die vrees van wat ons sien in die wêreld aangaan, kan ek nie my gedagtes gevange neem en besluit om dit in 'n positiewe gedagte te verander. So, as jy sien wat in die wêreld aangaan, besluit jy om positief te spreek daaroor. Al lyk dinge asof ek beter kan gaan nie. Maak nie saak of hoe dit lyk nie. Dit gaan oor jou gedagtes, dat jy besluit om dit in 'n positiewe gedagte te verander. Besluit jy vandag, dat jy gaan nie vrees nie, wat ook al jou situasie is. Jou situasie is dalk een van hierdie situasies. Wat jy vrees is vir mislukking, jy is bang vir die toekoms, jy is bang vir dit wat in die wêreld aangaan, want dit kan dalk nie na ons toe kom. Maar besluit om positief te praat daaroor. Besluit om nie bang te wees nie, want dit is hoe jou geloof groei. So kom ons dink vandag aan wat het die Here vir my gesê dalk om te doen. Kom ons dink aan 'n situasie. Ons raak stil en ons dink, wat God vir my gesê moet ek iets doen wat ek nog nie gedoen het nie. En dan besluit jy om vandag daai vrees te oorwin, sodat jy kan groei. Dit gaan nie oor ander nie, dit gaan oor jou eie geloof en groei.
You are who you are. Never a tear cry. You hold in your hand. Never left my side. Though my heart is torn. So as jy voel, ek kan nie hier my vingers oorwin nie, en jy wil net hê, iemand moet hulle hand op jou skouer sit vandag, en jy net bemoediging gee, dat jy kan dit doen. Die wat wil kan vorentoe kom, dan sal ons net ons hand op jou sit. Jou gees van vrees, ons bestraf jou in die naam van Jesus. Ons sal hierdie vrees oorwin. Ons sal sê, ons kies vandag om ons geloof in God te plaas, om nie te kyk wat rondom ons aangaan nie, dat ons nie sal wonder oor die toekoms nie, maar dat ons sal kyk na U. In die middel van die storm sal ons kyk na U. En ons sal, wanneer ons terugkyk, dan sal ons sien wat U als vir ons gedoen het, dat U ons deurgedra het. Dit was onnodig om bang te wees. Here, dankie dat U ons ook help vandag. Dat ons ander mense sal vertel van U. Here, dat U koninkryk sal groei. Dat ons nie net Christene sal wees wat vir onsself sal lewe nie, maar dat ons vir elke liewe mens wat ons sien. Maak nie saak van hoe dit lyk nie, of dit lyk soos iemand wat nie eens in U glo nie, wat niks met U te doen wil hê nie. Here, maak nie saak hoe dit lyk nie, hoe die persoon lyk nie. Dat ons sal vertel, want elke siel is vir U kosbaar. Amen.